Daar moet hy klim. Ek dink hy lag daar nie. Sy dif raak. Hy moet vorentoe eers draai. Sien eers vorentoe draai. Laat hy eers vorentoe probeer. Hierdie agterwiel gaan traction hê, hoor. Hy sy dif raak agter. Hy moet eers bietjie vorentoe draai. Ja, jy moet terug gaan na die. Ja, nee, maar ek het sy daar klim en nou van die dif af. Hy het op sy dif gelê. Ek jy moet bietjie terug gaan en dan kom jy by daai bokkie wat jy opgery het, by langs op die pad. Laat jou agterwiele plat bly. Jy meer links kom. Jou dif het agter op die klip gelê. Terug aan. Begin bietjie verder terug. Laat jy hom eers weer lekker nood.